Goeiemôre graad 11. Juffrou het besluit ek gaan uit een van julle oefeninge 'n voorbeeld saam met julle doen. Aangesien julle hierdie nogals moeilik ervaar, so we're going to practice this one on page 158, exercise 4, number C. We're going to exercise this together. So let's look at these two functions that's drawn on a Cartesian plane. En ons gaan kyk eerstens gou-gou na watter twee funksies is hierdie. Ons sien dat hierdie G is 'n tan-funksie, maar ons sien dat daar 'n periodeverandering is. The amplitude is 1, it didn't shift left or right, and it didn't shift upwards or downwards. Ons kan dit sien uit ons parameters. Daar is net 'n periodeverandering. So wanneer ons dan nou gaan kyk na die ander funksie, dan sien ons dit is 'n sinfunksie, en hierdie sinfunksie het 'n duidelike amplitude verandering ondergaan. Dit het nie links of regs geskuif nie, maar dit het op of af geskuif. So kom ons gaan eers en ons gaan zoom in op ons sinfunksie and we get the amplitude change so that we can get the names of this function. Die horisontaal is vir my hierso mooi ingetrek. I'm going to redraw it in yellow. The horizontal of the sinus function is being drawn in so that we can see the distance from there to there is -1 up to 1. So that's going to be 2. So that's our amplitude. En ons sien dat ons sinfunksie eers gestyg het en toe gedaal het, so dit gaan positief 2 wees. So ons kan ons A gaan vervang. We can substitute the A value with a positive 2. En dan het hierdie funksie een eenheid afgeskuif. It usually starts there at 0, but it shifted 1 unit downwards. So my B value is going to be -1. So if they ask us what's the A value and the B value, dan moet jy gaan sê A is 2 en B is -1. So ons gaan kyk nou na die tan en ons gaan kyk wat moet C wees, want dit is die periodeverandering. So as ons hier na tan kyk, dan sien ons tan het hier 'n siklus voltooi van kleiner as -135 tot hierso, en sy eerste stasionêre punt op 1 was hierso op daai punt, en ons weet dat daai punt, as ons kyk na ons sinfunksie, ons sinusgrafiek, dan het ons singrafiek glad nie links of regs geskuif nie. So sy eerste kritieke punt is ons altyd op. Sy periode is dit ook nie verander nie, so dit moet 90 grade wees. So ons weet dat sy eerste punt op ons tan-funksie was hierso op 90 grade. That's the first critical point, or stationary point, is on 90 degrees of our tangent. Nou dit beteken, hy is normaalweg op 45 grade, nou sy op 90 grade. So ons vat ons nuwe periode en ons deel hom ons altyd deur 4 om ons stasionêre punte te kry. So as ons nou by die tan-funksie dit gaan deel, ons eerste stasionêre punt wil kry, dan vat ons periode en ons deel hom deur 4 en dan kry ons in hierdie geval 90 grade. So wat is die periode van hierdie nuwe tan-funksie wat 'n periode verandering ondergaan het? Hy is 360 grade in plaas van ons normale 180 grade. So this one grew a little bit bigger. So what do we do with 180? We divide it by K to get the new period as 360. So ons gaan K moet deel, of K se waarde gaan dan 'n half wees. So ons C, in this case, is now a half. That's our new, because the period of the tangent graph is now 360 instead of 180. So kom ons gaan teken om dit vir ons makliker te maak, net ons asymptote van ons tan hier in. Dit gaan hier wees op 180 grade, dis die asymptoot, en aan hierdie kant gaan dit ook wees op -180 grade. Okay, then it's a bit clearer. So now we can answer the questions. The first question that's being asked is,
is what's the range of f? Gee die waardeversameling van f. So hierso het ons vir f, die waardeversameling. As hierdie ouetjie nou hier by min 1 is en daai afstand is 2, dan beteken dit daai afstand moet ook 2 wees. So my waardeversameling gaan wees, first question, my y values is going to be from -3 up to +1. Second question, bepaal die waardes van A, B en C, determine the values of A, B and C. We did that already and I've explained it to you. Now, they want the range if y equals minus fx plus 1. So hulle wil 'n nuwe waardeversameling hê. As ek die volgende met f gaan doen, gaan 'n minus voorsit, kom ons vervang vir f. Vergelyking van f is 2 sin x minus 1 plus 1. So multiply the minus into that, remember to substitute in brackets. So ek het nou 'n plus 1 plus nog 'n 1, so dit gee vir my 'n plus 2. So ons soek nou die waardeversameling van hierdie funksie. Nou daai funksie, weet ons as ons hom vir onsself rofweg teken, then it's a sinus, a normal sinus function, but there was an amplitude change en hy eerste onder toe gegaan, reg? En daai was minus 2 en daai was plus 2. En toe het hierdie funksie nog 2 eenhede opgeskuif, so it shifted 2 units upwards, so it started there at 2, so it's going to look like this. So wat is die nuwe waardeversameling dan nou? Die nuwe waardeversameling gaan wees, waar y begin op 0, en dan gaan hy 2 op en nog 2 op, so hy eindig daarbo by 4. That's my range if I change my fx that way. Goed, die volgende vraag is, skryf die vergelyking van die asymptote neer. The equations of the asymptotes of the tangent graph, so dit gaan wees, x is gelyk aan minus 180 grade, and x equals 180 degrees. That's the equations of the two asymptotes. Dan skryf die vergelyking van h neer, as ek g in die x-as reflekteer en 2 eenhede afskuif. I need a new equation. Kom skryf net weer vir fx neer. Ek kry dit nou daar. Hy is 2 sin x minus 1. Okay, so they ask the equation of h as g if g is reflected in the x-axis and move 2 units downwards. G, got G, reflected in the x-axis. If G is being reflected in the x-axis, then the y values becomes negative. So I've got minus the tangent of a half x. My y-waardes word negatief as hy in die x-as gereflekteer word. Hier is g, hy word in die x-as gereflekteer. So hierdie y-waardes word positief en daai y-waardes word negatief. So ek sit 'n minus voor. Reflected in the x-axis and it moved 2 units downwards. Dit is my nuwe vergelyking van baie maklik. En for what values of k will fx equals k have no solution? Vir watter waardes van k sal fx is gelyk aan k geen oplossing hê nie. Okay, I'm going to explain it again to you by means of my self-fabricated ruler over here. As ek na f kyk, hier is my fx. So vir watter waardes van k staan in y se plek. So as ek op die y-as gaan kyk, waar gaan hierdie funksie fx nie my liniaal sny nie. Nou wanneer ek hom daar het, dan raak hy presies op 2 plekke my liniaal. Reg. As ek hom opskuif, dan sny hy op baie plekke. 1, 2, 3, 4, oralste.
Okay. So waar gaan hy nie sny nie? As K kleiner is as min 3 of as K groter is as 1. Baie maklik. Waar gaan hy nie sny nie? Where K is smaller than minus 3 or where K is greater than 1. Daar raak hy nog op een plek en dan gaan hy raak hy nêrens. So dis as K groter is as 1 of kleiner is as min 3. Very easy. Vir watter waardes van x is fx groter of gelyk aan gx? Waar's fx groter of gelyk aan gx? Where's fx at the top of gx and equal to gx? Give all the x values. Nou kom ons gaan kyk. Ons gaan eers die is gelykans inkleer, dat ons doodseker maak. Waar sny die grafieke mekaar? Daarso, daarso, daarso en daarso. Daai is in, because there's an equals to. Nou wil ek gaan kyk, waar's f aan die bokant? Hier's f aan die onderkant en die onderkant, hier gaan hy na die bokant toe. Okay? Maar hierso is my asymptoot, so dis oop. Okay? Now, where's f again at the upper side? Hierso is f aan die bokant. Okay? En hierso is hy nou weer aan die onderkant en hierso is hy aan die bokant, maar hierso is 'n oop hakkie, want daar's my asymptoot, daar staan nie gedefinieer. So kom ons gaan skryf hierdie x-waardes neer, baie maklik. Let's write down that x values. Wat 'n x-waardes is dit? Dit is waar x minus 180 is 'n oop hakkie, want by die asymptoot is dan ons nie gedefinieer nie. En dan gaan hy tot presies op minus 135 grade, sluit jou vierkantige hakkie. Of dan van 45 grade af, presies tot op 90 grade, of, en dan daai is 'n oop hakkie, want daar is 'n asymptoot, so dit is 180 grade, tot presies op 225 grade, vierkantige hakkie, and I've written down my solution, where fx is greater or equals to gx. Graad 11, daar is een voorbeeld, dis hoe julle dit in julle toetse en julle eksamens gaan kry, gaan oefen hierdie toepassings baie goed. Sien vir julle môre.